en baie, baie welkom. Ek is blij jullie is hier. Eerste Sondag van die nieuwe kwartaal, dis herfst. Ek kan nou altijd in Johannesburg, as het herfst word, het jy dit geweet, want die bome is bezig om hulle blare te verloor en is bezig om te verkleer, maar hier in die Kaap sien, is dit nie baie, die meeste bome hier is immer groen, en dit is mooi, want dit beteken ons het groen winters. Ek wil net kyk, Alex, is jou span reg vir die boekies? Ons gaan vir julle aankie in ons boekie gee, so sit net vast waar jy is, ons gee vir, wie van julle volgende popcorn gerek toe jy ingekom het? Of, het is lekker reek, nee. Hou net vast, jylle kry jylle boekies, jylle kry jylle boekies, ons, jy sal sien voor in jou boekie is daar een koevert, en dis ons wat hard op skim, so ons vraag vir een donatie van R40, ek praat voor die tyd met iemand wat op pensioen gaan nou, en hy sê, hy was op een pensioen, toe sê ek, man, weet jy wat, jy kan vir jouself ook een pensioners discount gee, sê wil? So wat jy doen is, as jy wil, die idee is dat as jy R40 gee, dan help jy ons om een boekie vir iemand anders te sponsor wat nie boekie kan bekostig nie. So as jy R40 gee, dan, maar as jy niks het om te gee nie, ek wil liever hê jy moet die boekie en die boekie saam met ons doen. Dis hoekom die boekie ag die kaartjies, die koeverte naamloos is, so dat sou jy... weet rarig die boekie wil hee, want ons wil hee, jy moet die boekie wil hee, en jy kan het nie nou betaal nie, is het ook ok, jy kan die boekie hou, die idee is nie, ok, is daar iemand wat gemis is, wie het nog nie boekie nie, ah, hier is handen hiervoor, as jy nog nie boekie het nie, steek net op jou hand, dan sal ons by jou uitkom met die boekie, dan sê, het allemaal een boekie. Ok, so dis die reeks wat ons doen hierdie kwartaal, ons gaan nou bykie meer daarover gesels. Die van julle wat laasweek gemis het, laasweek het ons gepraat oor gebed en vas, en ek het een klomp kaartjies gekry, en ek wil vir julle allemaal dankie sê wat julle kaartjies ingegee het, en vir my gegee het, ons het amper 120 manne en vrouwe, en tieners en studente wat, ja, prijs die Here, ek is baie opgewonde daarover. En, maar as jy nog nie een kaartje ingesit het nie, en jy wil nog een kaartje insit, is het nie te laat nie, dis vir die 24ste mei, is die vrijdag aand het ons een gebed en vasdag, nou hoe dit gaan werk is, jy gaan nog steeds werk toe gaan die dag, dan sê jy wil afvat en by die huis vas, ons gaan van 6:00 die ochend tot 8:00 die aand, saam as gemeente vas, en dan gaan ons die aand by mekaar kom, en die aand afsluit in een gebed sessie, dis een vrijdag aand, so ek sal graag wil, jy moet daar wees, ek sal blij wees as jy daar is, iemand het vir my so een kaartje ingevul, en hy het vir my gesê, Johan, ek is in, maar het nie sy naam by gesit nie, so ek sal daai aand sien wie jy is, maar ons sal uitkyk vir jou, jy mag jou naam by sit, hoor, so, kom ons staan op, ons het dit lang klas te doen, staan saam met my op, dan hou jy jou Bybel lekker hoog in die lig, en dan sê hard saam met my, staan saam met my op en sê saam met my, dit is my Bybel, ek is wat het sê ek is, ek het wat het sê ek het, ek kan doen wat het sê ek kan doen, met my mond bely ek, met my hart glo ek, dat Jesus die Here is, amen, amen, baie dankie, jy kan sit, jy kan vanoggend jou Bybel oopmaak, ons gaan een paar verse lees in Johannes, 19 vanaf vers 1 tot 7, Johannes 19 vanaf vers 1 tot 7, as jou Bybel daar oop is, kom ons sluit hier oop en dan bid ons saam. Vader, ons kom dankie, in die wonderlike naam van ons Here Jesus, dat ons vir oggend wie kan saamwees, die geritsel van ons Bybelse blaie kan hoor, en dit ons aanspoor, Here, om vir u te lewe. En Here, waar ons vir oggend begin met die reeks oor die kruiswoorde, weet ons dat die woord baie te sê oor die kosbare bloed van die lam. En waar ons hierdie kwartaal gaan stilstaan op hierdie onderwerp, wil ek vraag, Vader, dat deur die Heilige Gees, dat hy ons harte sal kom roer, soos nog nooit tevore nie. Here, as daar van ons wat hier sit, wat nog nie een volle oorgawe gemaakt het nie, wat nog nie een ontmoeting met die Here Jesus gehad het nie, wat nog nie, vir wie die kruis nog nie, een realiteit geword het nie, dan kom ek vraag, Here, ons kom pleit by u, dat u deur die Gees vanoggend ons harte sal kom roer, en ons sal kom trek nader na u toe, nader na u Seun toe. Ons kom maak ons harte oop vir oggend vir u. Ons bid het in Jesus naam. En die kinders van die Here sê,
Amen. Amen. In die week het ek huisbesoek gedoen, ek het vir die man en vrou gaan kuier en op pad soen toe, het ek vinnig gekyk, want ek het die mense nou al 'n paar keer by die kerk gesien, hulle is nuwe besoekers, want hulle is nou nie meer so nuwe besoekers nie, en ek kon nie lekker skat hoe oud hulle is nie, want jy wil nou nie vir 'n vrou sê tannie en dan sy nou eintlik nog jonk nie, en jy wil nou nie vir iemand op haar naam noem en dan sy eintlik 'n tannie nie, jy weet, dit is moeilik waar ek nou is op my ouderdom, hoor, jy weet nie wat om wie te noem nie, so ek probeer ook maar net, maar in elk geval, so tussen ek nie, maar hierdie mense, hulle is nou 62, 63, en ek dink toe terug, dis omtrent hoe oud my ouers sou wees, as hulle nog geleef het, dis omtrent my pa sou nou, dink ek, 64 of 63 gewees het, 62 dalk, en terwyl ek soontoe ry, maal dit in my gedagtes van, ek gaan by die mense sit, en ek wonder hoe sou dit wees om by my ma en pa te sit, weet van, dis mos nou hulle ouderdom, ek gaan nou die belewenis hê, ek moet vir julle sê, ek verlang baie na my ouers, en dis, weet dis asof, weet, soos jy nou stadig gaan ouder word, dan verlang ek nou nog 'n bietjie meer, en ek dink, weet, voordat ek my ouers verloor het, het ek al geluister as mense praat van hulle ouers, en hulle verlang na hulle ouers, het ek nooit regtig verstaan waar dit gaan nie. En toe my ouers nou gesterf het, het hulle vir elke kind nou 'n bietjie geld gelos, en ek en Tanya kon 'n lekker deposit neersit, en ons kon 'n huis koop wat ons andersins nooit sou bekostig het nie, en ons het nou, oor December het my skoonpa my gehelp, ons het afdakke opgesit, en nou sit ek en Tanya elke oggend op die stoep. Soos twee ou mense, sê ek vir jou. Maar nou raak het nou al koud, nou sit ons met kombersies daar op die stoep, maar op die stoep sal ons sit. En terwyl ek daar op die stoep sit, een middag saam met Tanya, en ek kyk daar na die gras en na die palmbome, en ek verlang so na my ouers, en ek dink so by myself, dat ek wens hulle kon sien, hulle sou trots gewees het op my. En dan dink ek, maar weet, as dit nie was dat hulle gesterf het nie, dan kon ek nie die huis gekoop het nie, dan was daar nie 'n stoep om op te sit nie, en so is hierdie bitter, soet ding die heel tyd in my hart besig om af te speel. So ek myself kry, dink ek, joh, my ouers sou so trots gewees het op my, en ek verlang so na hulle, maar ek besef dat dit wat ek beleef, ek pluk die vrugte van hulle hande arbeid, en dit het hulle lewe gekos vir my om hierdie vrugte te kon pluk. En ek wil hierdie bittersoet gedagte vanoggend met julle deel, want wanneer ek dink aan die kruis van die Here Jesus, dan is dit dieselfde gevoel wat in my hart opkom. Dis 'n bittersoet gedagte. Wanneer ek dink aan die dag in 1994 toe die Here my gered het, en ek kan onthou, ek het huis toe gestap en julle, dat iets gebeur in my lewe. Ek kan nie vir julle presies in woorde sê, daai ou het net vir my gesê, hoor jy moet jou hart, wil jy hemel toe gaan? Ja, ek wil hemel toe gaan, en wie sal nou nie wil hemel toe gaan nie? En hy sê, maar dan moet jy jou hart vir die Here gee. En ek weet nie eers wat dit beteken nie. Ek vra vir hom, hoe doen jy dit? Nee, hy sê, jy doen dit so met 'n gebed. Julle regtig, dis hoe ons mense leer om dit nie te doen nie. Jy leer mense om nie so die evangelie te deel nie. En ek nou, ek het 'n oorgawe gemaak aan die Here en ek het huis toe gestap en ek het geweet iets is anders. Maar ek moet vir julle sê, ek het nie regtig besef die volle impak van die kruis van die Here Jesus nie. Dis eers baie jare later wat ek besef het dat hoor die Christus moes sterf vir my in die kruis om vry te kan wees van my sonde. Dit was eers regtig jare later wat ek agtergekom het, maar hoor hierdie sonde wat ek gedoen het, dit het die Vader se hart geroer. Nou, God sien alles, hy sien vooruit, tyd is nie 'n beperking vir hom, dat ek en jy weet nie wat môre gaan gebeur nie, maar God weet alles vooraf, hy die kruis saam met sy seun beplan, nog voor die grondlegging van die aarde, het hy geweet, hy gaan sy seun stuur, om vir my en vir jou sondes te sterf. En toe ek daai ding snap, dat hier is 'n God, hier is 'n Vader wat my so lief het, dat hy sy seun op die kruis laat sterwe in my plek, en toe dit my tref. Julle, elke keer as ek daaraan dink, en veral hier rondom Paasfees, dan kry ek myself, en ek, dit gebeur gereeld, dat ek bitterlik huil, as ek besef hoe groot impak dit gehad het. Dit is 'n bittersoet ervaring, want om my lewe vir my te kon gee, het sy seun die kruis gekos. My vriende, ons gaan baie praat oor die kruis, maar kan ek julle pre-program, kan ek vir julle net 'n paar, as ek praat van die kruis, dan wil ek nie, julle moet nie dink aan 'n kruis nie, want daar was baie mense wat aan 'n kruis gesterf het. Ek wil nie, jy moet dink aan die kruis wat dalk by jou huis staan, of die kruis wat selfs hiervoor staan nie. Wanneer ek praat van die kruis, dan wil ek, jy moet dink aan die Here Jesus,
wat gesterf het, maar hy het nie net gesterf nie. Toe hy gesterf het, het hy gesterf vir my en vir jou sondes. Daai sonde wat jy dalk nou nog nie oorwinning oor gekry het nie, hy het gesterf vir daai sonde, sodat jy kan oorwinning kry. Maar nie net oorwinning nie, dat jy lewe kan hê. Toe hy gesterf het, 3 dae later is hy die dood uit opgewek, sodat ek en jy ook die dood kan oorwin. En hy het opgevaar hemel toe, want dis ook die plek waar ek en jy gaan wees, eendag. So wanneer ek praat oor die kruis, dan wil ek nie jy moet dink aan 'n kruis nie. Ek wil jy moet dink aan die Here Jesus. Ek wil jy moet dink aan die prys wat hy vir jou betaal het. En dis waar hierdie reeks gaan. Hierdie reeks gaan oor kruiswoorde. Dis die woorde wat die Here Jesus gesê het toe aan die kruis gehang het. En ons gaan elke week 'n ander kruiswoord doen. En dis waar die boekies gaan en ek wil jou mooi vra, as jy nog nie ingeskakel het by 'n selgroep nie, dan is dit nou die tyd om in te skakel. Miskien hoop ek dat in hierdie reeks, miskien hoop ek dat in hierdie bediening van my, dat as ek eendag as die Here my spaar, of het nou 40, 80 of 120 jaar oud is, maar die dag as ek sterf, dat ek regtig kan sê, 1 Korintiërs 2 vers 2 was waar van hierdie bediening hier. En as Paulus wat sê, hy sê ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat as oor Jesus, Christus en wel hom as die gekruisigde nie. Paulus sê in Galasiërs 3 vers 1 sê hy vir die Galasiërs, Jesus Christus is so duidelik aan julle verkondig, dat julle hom as te ware aan die kruis kon sien hang. Ek hoop ek kan dit reg kry. Ek hoop dat ek en Alex en Domie Chris kan dit reg kry in hierdie reeks, dat aan die einde van die reeks, dat jy 'n belewenis sou gehad het, dat jy by die voet van die kruis staan, en dat jy in jou geestes oog kon sien, die Here Jesus hang aan die kruis, en dat dit 'n impak op jou hart sal hê, dat jy verstaan, dit was vir jou. Het was vir my. Domie Chris het in die week vir my e-pos gestuur. Ek stuur altyd my raamwerk so aan vir 'n paar ouens om te kyk. En Domie Chris sê vir my, jy het op jou raamwerk geskryf was. Sien julle op julle raamwerk was? Ek wil julle moet dit nou reg maak. Jy moet gou-gou die woord was uitkrap. En die woord is daar skryf. Sien jy dit doen? Maar ek wil jy moet verstaan, is iets wat nou is. Dis iets wat nou vir jou is. Dis iets wat verby is nie. Dis iets wat afspeel nou in ons lewens. So krap die woord was uit en skryf die woord is daar so. Adolf Hitler, en ek ken hom nou nie regtig so goed nie, ons het ons maar 'n bietjie geskiedenis geleer en in die films gesien, en ek het hom nog nooit self oor praat nie, maar Adolf Hitler het hierdie bekende gesegde gesê, Duitsland, Duitsland, über alles in der Welt. En Hitler was verkeerd geweest, en dis omdat hy sy land so verafgod het, wat hy al hierdie verskriklike goed aangevang het. En ek wil dalk iets, een ander sin sê, een ander sin wat ons dalk, en is op jou raamwerk ook, wat sê, das kruis Christi oor alles in der wereld. As ek en jou op die punt kan kom, dat ek en jy verstaan die kruis van die Here Jesus, sy kruisiging het vir my en jou lewe gegee, en dit is belangriker as enig iets anders in hierdie wêreld, belangriker as my skatte, belangriker as my probleme, belangriker as my werk, belangriker as enige ander verhouding, is my verhouding met God die Vader, met die Here Jesus en in die Heilige Gees, die belangrikste vir my is, dan lewe ek met die regte perspektief. Amen. Amen. So julle sien waarna ons gaan met hierdie reeks. Julle sien waarna ons gaan met die reeks. In Duitsland is daar 'n dorpie. En Maurits, jy moet my nou help. Oberammergau. Het ek dit reg gesê? Oberammergau. Daar's 'n dorpie in Duitsland en elke 4 jaar verstaan ek het hulle 'n passiespele wat hulle doen in die dorp. Openlig passiespele. En ek dink hulle doen dit in Pretoria ook. En dan sal hulle elke 4 jaar dan kom al mense van reg oor die wêreld. Reg oor die wêreld, dan kom hulle om na hierdie passiespele te kyk. En hierdie passiespele speel af in Duits. Maar die mense wat weggaan, al verstaan hulle nie 'n woord Duits nie. Hulle weet wat daar gebeur. Want vriende, die kruis van die Here Jesus praat alle tale. Hy praat die taal van liefde. Dit praat die goddelike taal. En daarom, ek en jy hoef nie 'n taal te ken om die kruis te verstaan nie, want die Heilige Gees spreek tot ons harte. En elkeen van ons wat die kruis van die Here Jesus sien, en ons sien die Here Jesus en ons verstaan, ons weet dit was vir ons. Amen. Nou, ek het gedink aan my voorbereiding, wat kan ek nou doen ter inleiding? En ek gedink, ek gaan 4 verse met julle deel vanoggend om hierdie reeks mee af te skop. Maar eers wil ek hê, julle moet saam met my lees in Johannes 19 vanaf vers 1. En is net voor die kruisiging. En dit is belangrike gebeure, en ek dink dit is belangrike verse om te lees voordat ons die reeks doen, om te weet wat het gebeur. Toe het Pilatus vir Jesus geneem en hom laat geesel. Dis nou, die soldaat het Jesus gevange geneem en hom na Pilatus toe gebring. Eers het hulle 'n boendehof gehad en het na Pilatus toe gebring, want hulle kon nie self die oordeel voltrek nie. Hulle moes dit
deur een hof doen, en hulle kon nie hof kry nie, so toe vat hulle hom na Pilatus toe. Die soldate het 'n doringkroon gevleg en het op sy kop gesit, hulle het vir hom 'n persmantel aangetrek, en herhaaldelik nader aan hom gekom en gesê, ons groet die koning van die Jode, en elke keer het hulle hom geklap. Nou, Johannes stel dalk dit die ligste van al vier evangelies, want van die ander evangelies gee baie meer detail oor hoe griesaam Christus gemartel was voordat hy gekruisig was. Pilatus het toe weer buitentoe gekom en vir die Jode gesê, kyk ek bring hom vir julle buitentoe sodat julle kan weet dat ek geen skuld in hom vind nie. Toe het Jesus buitentoe gekom, nog so met die doringkroon en die persmantel aan en Pilatus sê toe vir hulle, dis die mens. Toe die priesterhoofde en die wagte hom sien, skree hulle, kruisig hom, vat hom en kruisig hom, sê Pilatus daarop vir hulle, want ek vind geen skuld in hierdie man nie. Vers 7, die Jode sê toe vir hom, ons het die wet en volgens die wet moet hy dood, omdat hy hom as die seun van God voorgedoen het. Nou, ons gaan nou vers 15 en 16 lees, ek wil net hier met julle Bybels oop, ek wil net hierdie paar verse net gou vir julle net oopbreek, in jou hart sit wat hier besig is om te gebeur, die einste volk wat Christus moes bring na die wêreld toe, is dieselfde volk wat hom nou verwerp. Dis dieselfde volk wat hom nou gaan kruisig. En dis Pilatus wat as te ware by hulle pleit, en vir hulle sê, maar julle gaan 'n fout maak. Hier is geen skuld in hierdie man nie. En dan vir die volgende 7 verse lees ons hoe Pilatus heen en weer na hom toe gaan en sê, maar is dit soos wat hy sê? Is hy die koning van die Jode? En die Here Jesus antwoord hom, sê, ja, maar my koningskap is nie van hierdie wêreld nie. En hy sê, maar weet jy dan nie dat ek hierdie mag om jy dood te maak net hier nie? En Jesus sê, maar geen mag wat jy het is nie aan jou gegee nie. En daai passiewe is 'n goddelike passief, met ander woorde, eintlik wat Jesus vir hom sê is, daai gesag wat jy het, kom van my af. Jy sal dit nie kan doen as jy nie die toestemming het nie. En Pilatus gaan terug na die volk toe en sê, maar ek vind geen skuld in hierdie man nie, geen skuld nie. Maar dis soos 'n waansinnige klomp mense wat saamkom en net bly skree, hulle het geen rede nie. Dis hulle hou hierdie optog hier buitekant en sê, ons wil hierdie man dood heen. Ons lees in vers 15 wat hulle lees, wat hulle skree, vat hom weg, kruisig hom. En toe vra Pilatus vir hulle, moet ek julle koning kruisig? Kan julle hoor dat Pilatus weer probeer amper smeek? Sê, julle hoor nie wat julle doen nie. Julle gaan 'n onskuldige man kruisig en die priesterhoofde antwoord, ons het nie 'n koning nie, ons het net die keiser. Julle weet, al die verse is so hartseer. Want eintlik wat hulle sê is, ons het nie 'n god nie, ons het nie die keiser. Julle weet hulle het die keiser Kyrios genoem. Kyrios beteken Here. Soos wat ons sê, Here beteken baas. En hulle het keiser aanbidding gedoen, en hier vir 'n oomblik hierdie Joodse volk se leiers, hulle vereenselwig met keiser aanbidding, om te sê, ons het nie 'n God nie, ons het net die keiser. Kan julle hoor hoe laag, hoe ver het hulle weggegaan, van wat God vir hulle bestem het? En vriende, ek wil net hier stop, ek wil dalk net vir 'n oomblik sê, dalk sit jy vanoggend hier, en jy het ook ver gedwaal, jy is ook ver weg van die Here af volgend. Jy sit volgend hier en jy weet, jy is nie by die Here Jesus nie. Dan hoop ek dat die Here volgend met jou kan praat. Want ek het dit al 'n paar keer vir julle gesê, maar volgend wil ek dit weer sê, daar's niemand op hierdie hele aarde wat jou so lief het, soos God die Vader nie. Daar's niemand wat jou so lief het nie, daar's niemand. Ja, vriende, as ek en jy die impak van die kruisiging besef, en dit raak jou hart, dan besef jy, hier is iemand wat my lief het. En ek wil net hê vir oggend, jy moet geen veroordeling beleef vanoggend nie. Jy moet net beleef dat hier is 'n God wat jou wil hê. Hier is 'n God wat jou wil hê. Hy wil jou vanoggend nader trek. Hy wil jou nie wegstamp nie. Hy wil jou nie verwerp nie. Hy wil jou nader trek vanoggend. En ek wil hê jy moet dit in gedagte hou wanneer ons praat oor die kruis. So, hier's 4 belangrike verse wat ek vanoggend met jou wil deel. En ek wil iets sê uit elke vers uithaal om die tafel te dek vir die reeks. En die eerste belangrike vers wat ons nou gaan kyk is in 1 Korintiërs 1 vers 18, en jy kan jou raamwerk daarso skryf, die kruis is die krag van God. En as jy wil byskryf, kan jy daarso sit, vir my lewe. Die kruis is die krag van God, en jy kan daarso bysit, vir my lewe. In 1 Korintiërs 1 vers 18 skryf Paulus, hy sê, die boodskap van die kruis is
van Christus is wel ons sin vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. En ons het laatst week vir mekaar gesê, daar is niemand so blind in hierdie wêreld soos die een wat nie wil sien nie. En vriende, wanneer ons die evangelie uitdra, dan sien ons dit. Daar is mense wat, hulle kies het om nie te glo nie. En vriende, weet julle wat, wanneer ek dink oor die goed, wanneer ek met my logika die ding probeer uitwerk, dat God die Vader sy seun gestuur het om te kruisig, dan moet ek vir julle sê, geen vleeslike mens kan hierdie ding uitwerk nie. Hierdie is 'n openbaring wat die Heilige Gees in jou hart vir jou moet gee, om te sê, hierdie was vir jou. En sien, daar moet iets gebeur, iewers moet jy en die Here by mekaar kom, iewers moet ek op 'n agter kom, maar hoorie, ek is so verlore, ek het so hulp nodig, dat in my sonde is ek vastgevang, ek het hulp nodig, dat iets moet gebeur. Paulus sê, vir hulle wat gered word, is die kruis die krag van God. Kan ek vir jou vanoggend vra, het jy al die krag van God in jou leven beleef? Het dit jou al aangegryp? Het dit jou al geroer? Jy sal sien in die inleiding, sê ons dit, maar het jy geweet, histories, is daar meer bewyse, geskrewe bewyse, dat Jesus Christus gebore is in Bethlehem en gesterf het op 'n kruis, as wat daar historiese bewyse is dat Julius Caesar geleef het. Wanneer jy niks weet nie en jy lees die geskiedenis, sal jy meer bewyse hê dat Jesus Christus gebore is in Bethlehem, gesterf het op die kruis, as wat jy gaan bewyse hê dat Julius Caesar geleef het. En vanoggend is ek nie hier om jou te probeer oortuig dat Jesus geleef het nie. Ek aanvaar jy glo dit. Ek aanvaar jy glo dit klaar. Ek is vanoggend hier om vir jou te sê, hierdie God waarin jy vashou, hierdie Here Jesus wat vir my en vir jou gekruisig is, sy kruis gee vir my en jou die krag om gered te word. Gered te word van 'n vrot lewe, gered te word van 'n stikkende lewe. En julle, dit kom in elke aspek. Dis nie net die eenmalige redding van om 'n lewe oor te gee vir die Here nie, maar is om oorwinning te kry vir elke sonde wat in my lewe is, wat partykeer sit soos velcro. Jy al baie keer gesien, onthou jy die knapse kerels, ek kry nie, hier is die knapse kerels in die Kaap nie, nie? Nou kan onthou, as my oom op die plaas gaan kuier, en hy hardloop sê, jy gee nie om nie, dan kom jy by die huis en sê die tannie daar so, nee, nee, jy kan nie inkom nie, en dan kyk jy, en dan, jy het nie eens gesien al die goed nie, dan sit jy so swart van die knapse kerels, jy weet nie wat 'n knapse kerel is nie, nie? Dit is so een snaakse stokkie doring, en dan sit jy daar buiten, en moet jy dit nou eers uittrek, elke knapse kereltjie, jy onthou dit, die van jy wat op plaas so groot geword het. Vriende, Johannes 3 vers 16 sê, God, dis die Vader, het die wêreld, dis nou vir jou en vir my, so lief gehad, dat hy sy enigste seun, dis die Here Jesus, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal kry. Vers 17, al nu sê, hy het nie na hierdie wêreld toe gekom, om het te oordeel nie, maar om het te red. Vriende, kan ek het herhaal, die kruis van die Here Jesus roep uit, God wil jou hê. Hy wil jou hê. Maak nie saak wat nou skeef in jou lewe is nie. Maak nie saak wat nou stikkend in jou lewe is nie. Hy wil jou hê. En wanneer ek en jy die krag van die kruis in ons lewens besef, dan kry ons moed om op te staan. Want ons oorwinning lê nie in onsself nie. Vriende, ek kan myself nie red nie. Ek kan myself nie verander nie. Ek kan dalk probeer om 'n goeie lewe te leef. Ek kan dalk probeer om minder op te mors. Maar al wat ek gaan wees is 'n goeie slegte mens. Wie van julle ken daai gevoel? Okay. Ek moet by die kruis kom, want dit is die kruis van die Here Jesus wat vir my krag gee. Die tweede ene, die tweede vers wat ek met jou wil deel is in 1 Korintiërs 1 vers 23. Soos net 'n paar verse aan. En Paulus sê, ons verkondig Christus wat gekruisig is. So die kruisiging is ook die inhoud van ons verkondiging. Dis ons boodskap, jy kan sê die kruis is ons boodskap. Dis wat ons het om te sê, julle sonder die kruis van die Here Jesus is ons niks. Sonder die kruis van die Here Jesus is ons te vergeefs hier by mekaar. Vriende, ons is hier by mekaar, want weet julle wat, omdat die Here Jesus aan die kruis gesterf het, het hy 'n nuwe pad gegee waarby ek en jy kan kom, waarby ek en jy gered kan word, en dis ons boodskap. As dit nie vir die kruis van die Here Jesus was nie, dan het ons dalk 'n storie gehad van 'n goeie mens. Weet julle, die moslims glo ook in die Here Jesus, julle het geweet. Hulle glo ook in Jesus. Maar hulle sê hy het nie dood gegaan nie. Want Jesus is 'n profeet en profete kan nie doodgemaak word nie. So hulle glo Jesus het sommer net reg uit hemel toe gegaan. Snaaks dat hulle dit glo, nê? En ek wil vir julle sê, dis hoekom hulle nie hoop het nie. Dis hoekom, want hulle kan nie sien dat die Here Jesus gekruisig het nie. Hulle het dit heeltemal geskiep en daarom kan hulle nie verstaan dat iemand vir jou sonde sterf nie. Dis die inhoud van ons boodskap en vriende, ek en jy mag nie skaam wees vir die boodskap nie. Paulus sê dit ook.
Paulus sê dit in Romeine 1 vers 16, hy sê, ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dis die krag van God wat tot redding lei. Nou vriende, ek het al met 'n paar mense gepraat, wat vir my sê, maar my geloof is 'n privaat saak. My godsdienst is 'n persoonlike saak. Ouens, is nie waar nie, hoor. Is die duivel wat dit vir jou sê? Want hy wil jou stil hou, hy wil nie, jy moet praat nie. Dit is nie 'n persoonlike saak nie, dit is nie 'n privaat saak nie. Julle, ek prys die Here vir 'n jong man met die naam Renier Pieters, wat hom nie geskaam het vir die kruis nie, en aan my gekarring het vir amper 6 maande, totdat hy my by 'n klaskamer gekry het, waar ek my hart vir die Here gegee het, waar ek 'n oorgawe gemaak het. Ek dank die Here dat Renier Pieters nie gesê het, maar my godsdienst is 'n privaat saak nie. Ja, maar ek wil nie mense offend nie. Weet jy wat, as ek iemand in die hemel kan offend, dan gaan ek probeer. Okay, moenie nie dit gaan doen nie, maar julle kry die idee, nê. Dis die inhoud van ons verkondiging. Ons moet praat. Ouens, ek kom pleit volgende by jou. Moenie skaam wees oor die kruis nie. Moenie skaam wees oor die Here Jesus nie. Weet jy, daar's mense, daar's siele. Daar's mense wat gaan hel toe gaan omdat ek en jy skaam is vir die evangelie. Ons mag nie skaam wees nie. Sê vir jou langs, jy mag nie skaam wees nie. Vriende, dit gaan nie oor Tygerberg Gesinskerk nie. Dit gaan nie oor ons probeer hier iets doen en ons probeer mense hier kry nie. Hoor, dit is my altyd lekker. Dit is my lekker as die kerk vol is. Ek hou daarvan. Laasweek was baie lekker. Wie van julle was laasweek hier? Is lekker as 'n chokblok. Ek wil Alex, ons moet die stoele tot hier voorpak. Is lekker. Maar dis nie waar dit gaan nie. Dit gaan oor die redding van siele. Dit gaan oor disipelskap. Gaan oor om mense by die Here Jesus te kry. Kom ons sê 'n bietjie amen toe. Gaan. Okay. Jy laaste gemeentelid hierso in ons gemeente. En ek het die voorreg om gereeld saam met hom te gaan koffie drink. En hy is deel van die Gideons. En elke keer as ek saam met hom gaan koffie drink, elke liewe keer, dan praat hy met daai waiter, daai kelder, kelnerin, kelner, oor die Here. Elke keer, en elke keer los hy 'n Bybeltjie daar. Of het nou Kosa, Sotho, Zimbabweer, Afrikaner, Engels is, dit maak nie saak nie, hy elke liewe keer, julle gaan sien ons in die hemel kom, daar gaan 'n klomp kelners daar wees, wat nie daar sou wees nie, omdat hy elke keer getrou die evangelie verkondig. En vriende, ek en jy moet die kans vat om nie skaam te wees nie. Dit is wat, kom ek vraag gou vir julle, wie van julle se lewe, wie van julle het al die krag van die kruis in jou lewe ondervind? Steek gou op die hande. Wie van julle het al die krag van die kruis ondervind? Wel, weet jy wat, jy sou dit nie kon ondervind het as iemand nie met jou gepraat het nie. Jy sou dit nie ondervind het as iemand nie, of het nou ma, pa, oom of 'n tannie, predikant of 'n onderwyser of wie dit ook al was, iemand moes sê, ek is nie skaam vir die kruis nie, om met jou te praat. Julle, dis nou ons beurt. Ons moet nou praat. Amen. Versie volgende. Galasiërs 2 vers 19. Paulus sê, wat my betref, ek is saam met Christus gekruisig. Wat my betref, ek is saam met Christus gekruisig. So, ek is saam met Jesus gekruisig. En hoekom hierdie vir my 'n belangrike vers is, is want, ek dink, baie mense wil die kaartjie hemel toe hê, maar hulle besef nie, dat iewers moet hulle saam met Christus gekruisig word. Die ou lewe moet sterf. Hulle kan nie aangaan met die ou lewe nie. En vriende, dis hoekom ek sien baie mense, ek bedoel, weet ons werk met mense en baie mense, hulle sukkel met hulle verhoudings. En weet jy wat, jy kan kyk na die goed wat skeefloop in jou lewe. Gaan kyk mooi. Ek kan vir jou nou amper sê 99% van die kere is omdat die vlees nog nie gekruisig is nie. 99% is omdat ek wil nog lewe. Ek wil die Here dien, want ek wil hemel toe gaan, maar ek wil nog lewe, ek wil dit nog my manier doen. Ek wil die Here dien, maar ek wil dit op my manier doen. En die Here vra van ons, ons moet ons kruis opneem en hom volg. Ek moet gekruisig word. Ouens, ek wil vir jou sê, daar's net een manier om hierdie ding te doen. Ek en jy kan nie die Here dien op ons eie term nie. Ek wil dit weer herhaal. Hoor gou mooi. Ek en jy kan nie die Here dien op ons eie term nie. Jy weet, ouens, ek kan nie voorstaan en ek wil mooi praat, want ek wil regtig hê julle moet volgende week terugkom. Regtig, ok? Ek wil nou nie goed sê wat maak dat jy, nee, dis te kwaai, hy gaan nie terugkom hierna toe nie, ok? Maar weet jy, die kruis van die Here Jesus, wat is die Afrikaans vir demands? Vereis jou alles. Christus het alles op die kruis, hy het niks teruggehou nie. Dan kan ek mos nie hier staan en sê, ouens, gee maar wat jy bereid is om te gee nie. Jy wil net 'n bietjie gee, waar is fyn, gee net 'n bietjie, kom ons werk met wat jy het. Nee, die Here vra nie baie nie, hy vra? Ag, sê dit weer toe, die Here vra nie baie nie, hy vra? Alles. Hy vra alles, ek mag nie terughou nie, die Here, hoor die ouens, eerlik, die Here soek nie my en jou half gepoetste christenskap nie. Hy soek ons voluit.
Hy soek ons volheid. Ek is saam met Christus gekruisig en dit bring ons by die laaste ene. Ek roem nou in die kruis. Paulus sê dit so mooi in Galasië 6 vers 14, hy sê so, wat my betref, mag God my verhoed dat ek ooit oor iets anders roem as oor die kruis van ons Here Jesus Christus, want deur die kruis is die wereld vir my dood en ek vir die wereld. Ek roem nou in die kruis, ek roem nie meer in my aardse prestaties nie, ek roem nie meer in dit wat ek dink ek het reg gekry nie, ek roem nie meer, want vrienden, as ek roem oor dit wat ek self reg gekry het, moet ek vir julle sê, as ek 'n blatante leenaar, want wat ek is, is net genade, en ek kan hier staan vanoggend om met julle te praat oor die Here, en ek kan met julle hier staan vanoggend om te praat oor die Here het werklik my lewe verander, hoe bittersoet dit ook al mag wees, hoe meer ek dink aan my lewe wat verander is, hoe meer dink ek aan die kruis, en ek besef, dit het my God sy seun gekos, En vrienden, as ek en jy op die plek kan kom om te sê, maar ek is saam met Christus gekruisig, ek roem nou in die kruis, ek roem nie meer myself nie, dis die Here Jesus, dis hy, al wat jy in my leven moet sien is Jesus, dis al wat jy moet sien, Paulus sê in 1 Korintiërs 11 vers 1, volg my, soos ek die voorbeeld van, Jesus volg, dis al wat jy in my moet sien, dis al wat jy, ek moet net een refleksie gee van die Here Jesus, ek roem net in die kruis. Wie van julle onthou Halleluja lied nummer 80? Ach, sit hom vir ons op, toe. Gaan ons probeer. Kyk, ons probeer hom. Daar's 'n dierbare kruis, waar my heiland bewys, die liefde wat hy vir my het. Daar is alles voldaan, en die vijand verslaan, daar word ek van sonde gered. By die kruis wil ek bly, tot die stryd hier benees vol stryd. Tot ek eens in die hemel sal woon, daar verwissel ons kruis met 'n kroon. Amen. Dalk sit jy vanoggend hier en jy kyk na jou lewe en jou lewe wys nie dat die Here Jesus se kruis vir jou 'n werklikheid is nie. Dalk sit jy vanoggend hier en jy weet, jou lewe, jy kyk na die vrug wat in jou lewe kom, en jy weet vanoggend, jy is ver weg. Hier is 'n geleentheid vanoggend om terug te kom by die Here. Hier is 'n geleentheid vanoggend om terug te kom, te sê, Here, ek hoor, die kruis was ook vir my. En ek voel die werk in my hart, ek voel die roer my vanoggend. Ek wil weer opnuut 'n oorgawe kom maak in nie. Ek wil vir daai geleentheid gee vanoggend. Ek gaan vir jou bid en dan gaan ek vir jou kans gee om te reageer. As jy vanoggend hier sit en sê, Johan, ek wil ook weer 'n nuwe toewyding maak aan die Here, gaan ek jou kans gee om te reageer. Kom ons bid saam. Vader, die kruis van die Here Jesus roer my. Here, dit is vir my bittersoet om te dink dat iets wat my soveel vreugde gee, so opgewonde maak moes, die Here Jesus se lewe gekos het. Maar ek verstaan, Vader, ek verstaan dat as dit nie vir dit was nie, sou ek vir my eie sonde moes sterf. En Here, u weet wie sit vanoggend hierso en het dalk teruggeval of het dalk nog nooit 'n oorgawe gemaak nie, maar sit vanoggend hierso en sê, ek het dit in my lewe nodig. Ek het nodig om gekruisig te word vanoggend saam met die Here Jesus. Ek het nodig om my rug op myself te draai, ek het nodig om dit wat op die kruis van die Here Jesus, dit moet ek aanvaar, ek moet my eie maak. Here, kom doen u deur die Heilige Gees vanoggend die oortuigwerk. Want ek weet, Here, vanoggend, elkeen wat vanoggend hier is, wat stikkend is, wat seer het, wat leeg voel, verwerp voel, u wil vir hulle hê. Kom doen deur die Heilige Gees die oortuigwerk. Ek wil vanoggend vir jou bid, terwyl ons oë toe is, as jy vanoggend hier is, en jy wil vanoggend opnuut, of vir die eerste keer maak nie saak nie, sê, maar Here, ek wil 'n oorgawe maak aan U.
Ek wil die Here Jesus aanneem as my verlosser al. Is dit nou 'n recommitment of al? Is dit nou vir die eerste keer? Steek net op jou hand, want ek wil vir jou bid. Dankie julle ouens. Ek wil vir julle bid. Is daar nog iemand wat sy hand wil opsteek wat sê Here, ek wil vanoggend weer kom. OK, bid hierdie gebed in jou hart. Here, ek het dit alleen probeer doen, maar ek kan nie. Ek verstaan dat die kruis van die Here Jesus was vir my. Ek verstaan dat my sonde het skeiding gebring tussen my en U. Ek kom bely dit. Ek kom sê jammer en ek kom vra, kom red my. Kom verander my lewe. Kom kruisig my vanoggend saam met U seun. Sodat ek vir U kan lewe. Ons bid dit in Jesus naam. En kinders van die Here sê, Amen.